Lara, Brand Engineering. Jy het al baie gehoor van Maak my famous en dit is baie eenvoudig. Hendrie, jy weet ek kan buikspraak doen. Kan jy reg? Ja, kyk. Ek kan graad sonder dat, maar ek praat so duidelikie. Maar sê nou maar jy dink dit kan jou famous maak. Dit het nie gewerk nie hoor. Dit is buikspraak. Ek moet eers so 'n video probeer. ek kan kraat, maar ek dink ek klink soos 'n diva. Plaas van buikspraak. Wag, okay, oefen. Probeer weer. Okay, terwyl ek oefen om te buikspraak, kan jy kyk na 'n paar inskrywings van Maak my famous. Lara, Brand Engineering. Okay, so ek is Suan en ek is 'n groot FM 90.5 omroeper en jy weet nou ek is jy ken my dalk want ek is so baie net jy daai live reads gekry. Die wat? Die live reads het jy hulle gekry? Yes. Jy moet hulle nou lees. Ja, ek het dit, dankie. Is okay. Ja. Skus. Okay, ek besig. Anyway, en so as ek meer op die groot ontbyt wil wees, dan het ek nou besef ek moet net eintlik hierdie video's so stuur vir hulle want dit is so maak my famous video's en dan verskyn dit op die groot ontbyt en elke keer wat dit dan verskyn is ek nog een ding. Ek moet gebeur gehoor het. Ek is besig, Marisha, ek moet praat nou. Kan jy asseblief by nie as ek uitsaai steur nie? Sorry. So as ek meer wil wees op die groot ontbyt, moet ek net die Maak My Famous apps aflaai en dan sê ek vir hulle, dis gratis. Jy skryf in via Facebook en dan waarskynlik soos kyk jy nou na my terwyl ek by die huis sit en ook na myself kyk op die groot ontbyt en ek is op die groot ontbyt. Boom. Oef, frak, die liggie het gestop om te knap. Jy ken my dalk, ek is soos op die groot ontbyt as Nadia gaan boere soek, saam met Dino en kombuis, staf. Na die einde is ek in die atelier ook. Maar ek het nou agtergekom, soos as ek 'n video stuur, dan kan ek meer gereeld op die groot ontbyt wees, soos nou. Terwyl jy na my kyk, en ek kyk ook na myself, terwyl ek by die huis sit, en ek is op die groot ontbyt. Hi, welkom by die groot ontbyt. Vandag praat ons met Suan Marie, omroeper. Baie welkom, Suan. Ach, vreselijk dankie, Elsa. Elsa! Hi! Skiet jy nou? Nee, ek wacht het vir iemand. En dit is Maak My Famous. Maak seker jy neem jouself afstuur vir ons daai video's en ons maak jou bekend.